Ons gesels nou met Renel Rademeier van die Funanani Trust en dit oor die KwaZulu-Natalse noodverligting. So goeiemôre Renel en welkom op die Groot Ontbyt. Goeiemôre Renel. Goeiemôre, kan julle my hoor? Sy is niet sag. Ja, daar kom jy nou deur baie sag, maar ons glo dit gaan verbeter soos wat die onderhoud en die gesprek voortgaan. Renel, ek wil graag begin deur te vra dat jy net vir ons baie vinnig agtergrond gee rakende die Funanani Trust en hoe julle betrokke is by hierdie noodverligting. Ja, Funanani Trust werk onder die voogdyskap van Lewende Woord hoofgemeente in Pretoria. Ons is 'n onafhanklike non-profit organisasie wat in die gemeenskappe werk hier in Pretoria. En so ons werk saam met ander kerke, ander NGO's in Gauteng en in KwaZulu-Natal om net kos, soveel as moontlik kos, so vinnig as moontlik in KwaZulu-Natal uit te kry. Goed, gee net vir ons dan ook vinnig agtergrond rakende die situasie in KwaZulu-Natal op die oomblik. Ek dink die situasie bly desperaat. Vanoggend het ons notifications gekry dat Pick n Pay se trokke is af, so ek dink die winkels gaan van hierdie week af gestop word. Maar ons werk saam met kerke in KwaZulu-Natal en ook ander faith-based organisasies, ander nie-regeringsorganisasies wat reeds vir jare in die gemeenskap werk en so die situasie is dat mense in lang rye staan, bejaardes, mense wat gestremd is, enkel mamas, daar's ouerhuise wat nie voorraad het nie, plekke van veiligheid. So ons probeer net soveel as moontlik kos kry totdat die mense weer kan terugkeer na normaal toe. Renel is hier nou hier. Die grootste behoefte en weet ons gaan hulle motiveer om dan ook skenkings te maak. Maar wat is die grootste behoefte? En ek weet dit bederfbare kos en stapel voedsel. Wat is daai onmiddellike ding wat ook maklik is om te nie maklik om te versprei nie, maar wat nou nodig is? Ja, ek dink is die stapel voedsels, mieliemeel, samp, rys, pasta, langlewe melk. Daar's ook 'n groot behoefte vir baba melk, baba doeke en volwasse doeke vir die bejaardes en die mense wat nodig het en wat nie die fondse het nie en wat nie in die rye kan staan nie. So enige nie bederfbare kos, vars groente. Ons gaan die trokke laai met vars groente ook, sodat die mense as hulle ten minste goed so soja met soja en stapel voedsel kry en groente, dan kan hulle ten minste nog gesond eet ook. Renel, hoe raak ons kykers betrokke? Eerste plek gebed. Gebed vir almal se veiligheid, gebed vir wysheid wanneer dit versprei word en ek dink net om te gee. Ons is in Pretoria vandag, ons het 'n warehouse opgesit hier by Lewende Woord in Bremeria, so mense kan kos bring, ons die trokke kom môre in, soos daar mense is wat dalk wil kom help om te pak, ons het 'n vurkhyser nodig, ons het houtpalette nodig, en ek dink net kos, soveel as moontlik kos, soveel as moontlik toiletries, ja, bring net, raak betrokke, bid, as jy geldjie wil inbetaal, sodat ons kan nog kos kan aankoop, en die trokke kan weer terugkom, dan kan ons vir die bankbesonderhede ook stuur. Renel, net omdat julle op grondvlak werk waar jy weet mense swaar kry, want ek sê ook ek het nou gesit hier op my stoep en dit is nog steeds so ver verwyderd gevoel vir my. My lewe het nie verander nie. Hier was nou 'n paar mense wat nou paniek aankope gedoen het, so die ou mooi winkeltjie was nou leeg by my, maar die ander een is vol. En ek dink die kwessie van veralgemening, om nie te veralgemeen nie, want jy gaan en dink nee, ook wel ek vir die mense kos gee, hulle het mos al baie goed afgebraak. Maar jy besef nie kinders, ou mense, dit is 'n klein persentasie moeilikheid maak soos dit was nie elke liewe iemand wat in KwaZulu-Natal bly nie. Laat mense net daai persepsie kan verander wat ons roeping is eintlik. Ja, definitief. Ek dink ons moenie oordeel nie. Daar's definitief 'n politieke en 'n geweldselement gewees, maar daar's baie mense wat nie betrokke was nie. Soos jy sê, dis 'n klein persentasie. En die feit bly staan is dat ons moet onthou in baie van hierdie gemeenskappe, soos ek gesê het, is daar plekke van veiligheid, ouerhuise, kleuterskole wat nie fondse van die regering kry nie. Hierdie mense kan nie by die winkels uitkom om kos te kry nie, voedselskemas. So ek en jy kan nog in 'n ry gaan staan hierso vir 20 minute en 'n mandjie kos daar kry. Gautengse winkels is redelik vol, maar die ouens staan letterlik daar vir 5, 6, 7 ure. Diabetes, jy moet medisyne wat by die mense moet uitkom. So daar's mense wat desperaat is. Baie van die mense se social grants is ook nog nie uitbetaal nie. So die mense sukkel regtig net om die basiese behoeftes te kry. Daar's mense wat vir dae lank nog nie geëet het nie. Renel, net laastens, net wie julle kontakbesonderhede, sodat ons mense presies weet, ons kykers, hoe om met julle in verbinding te tree.
Ek kan my selfoonnommer vir julle uitgee. Ons het ook 'n e-posadres waar mense my kan kontak op ronel@funanani.com of ronel@lewendewoord.com. Julle kan ook Groot FM kontak en dan kan ons met julle kontak maak. Baie dankie vir jou tyd vanoggend. Dit was dan Ronel Rademeier wat vanoggend met ons daaroor gesels het en ons gaan verseker betrokke raak nie, Jorne. Nee, verseker, ek dink mense regtig motiveer. Help maar waar ons kan, soos ek sê, dit is op die einde van die dag ons roeping. Kom ons gaan groot.